Goeiemôre. Ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle en dat julle 'n goeie 2 weke gehad het. Dit is vir my baie lekker om weer vanoggend saam met julle te kuier. Kan julle nog onthou waaroor het ons verlede keer gesels? Dis reg, ons het die storie van Ragab gelees en ons het gesels oor om 'n spioen te wees. Vanoggend se beroep is 'n wetenskaplike. So dis mense aan wie ons gewoonlik dink as baie slim. Weet julle wie's die mense in die Bybel wat die slimste was? Kom ons gaan vind uit. Een wetenskaplike is iemand wat graag wil verstaan hoe die wêreld waar ons bly werk. Een wetenskaplike kyk en ondersoek van die kleinste deeltjies, atome, tot die groot heelal om te verstaan hoe ons wêreld werk. Een wetenskaplike moet bewyse bymekaar maak om verseker te kan sê dit is hoe dit werk. Nou, om hierdie bewyse te kry, doen wetenskaplikes eksperimente. 'N wetenskaplike sal 'n hipotese hê. Dit beteken, hulle dink, as ons dit doen, gaan dit gebeur. Of omdat dit gebeur, gebeur daai ding. En wanneer 'n wetenskaplike eksperimente doen, dan toets hulle hipoteses. Hulle kyk of dit regtig so gebeur soos hulle dink dit gebeur. So 'n eksperiment kan hierdie hipotese opwys dis reg dit gebeur so of nee dit gebeur nie so nie. En dan het 'n wetenskaplike bewyse om te kan sien hoe ons wêreld werk. Deur al die jare was daar 'n klomp bekende wetenskaplikes wat ons gehelp het om te verstaan hoe werk die wêreld waarin ons bly. Een van hulle was Isaac Newton gewees. Newton het eendag onder 'n appelboom gesit. En toe val daar 'n appel op sy kop. En hy begin wonder, maar wat het nou hierso gebeur? En so en sy probeer verstaan van hoekom die appel op sy kop geval het, het hy gravitasie ontdek. Gravitasie is die krag wat alles aftrek na die grond toe. Wat maak dat ek en jy kan plat staan en nie ronddryf soos in die ruimte nie. 'N bekende vroulike wetenskaplike was Madame Curie gewees. Sy het die element radium ontdek. Danksy haar ontdekking kan ons vandag kernenergie opwek en kan hulle met bestraling kankerpasiënte help.
se Bybelstory gaan oor die slimste man in die Bybel. Dit was koning Salomo gewees. Maar waar pas die story van koning Salomo in die Bybelse verhaal? Julle sal onthou 'n paar weke terug het ons die verhaal van Moses gedoen. Moses het die volk uit Egipte uitgelei na die beloofde land. Maar Moses is dood voordat die volk die beloofde land kon binnegaan. Joshua het hulle die beloofde land ingelei. Ons het 'n stukkie van hierdie story geluister toe ons die verhaal van Ragab gedoen het. Terwyl die volk in die beloofde land was, het hulle besluit hulle het 'n koning nodig om hulle te lei. Die volk het 'n klomp konings gehad, onder andere koning Dawid. Die volk was baie lief gewees vir koning Dawid. Julle sal dalk Dawid se storie onthou as Dawid en Goliat. Ja, dis daai selfde Dawid wat koning geword het. Na Dawid se dood het sy seun Salomo koning geword. En dit is die koning Salomo wat die slimste was. Maar hoe het Salomo so slim geword? Ons gaan vanoggend na die storie luister. Ons lees die storie in die boek 1 Konings. 1 Konings is 'n boek in die Ou Testament. Kom ons gaan luister. Na Dawid se dood het sy seun Salomo koning geword. Salomo was nog baie jonk gewees. Eendag het God aan Salomo gesê: "Jy kan vir enige iets vra wat jy wil hê en ek sal dit vir jou gee." Salomo het geantwoord: "Ek wil wys wees. Ek wil die verskil tussen reg en verkeerd ken, sodat ek 'n goeie koning kan wees." God het geantwoord: "Omdat jy nie gevra het om ryk en magtig te wees nie, maar om vir jou mense om te gee, sal ek jou seën met beide baie wysheid en baie rykdom." Salomo het bekend geword vir al sy wysheid en die mense het van reg oor die wêreld gekom om vir hom vrae te vra. Baie keer wetenskaplikes is die slimste mense. En ja, hulle is baie slim. Maar as ons na die story van Salomo luister, hoor ons dat Salomo nie slim was nie. Salomo was wys gewees. Hy het gevra vir wysheid. Nou, wat is die verskil tussen slim wees en wysheid? Iemand sal dit eendag so verduidelik. Om slim te wees is om te weet 'n tamatie is 'n vrug. Maar om wys te wees is om te weet jy sit nie tamatie in 'n vrug te slaai nie. Om slim te wees het baie keer met kennis te doen. Dis goed wat ons in boeke kan leer. Maar wysheid het baie meer as dit te doen. Wysheid gaan oor hoe 'n mens lewe en om te lewe soos wat God wil hê ons moet lewe. Om te kan weet wat is reg en wat is verkeerd. Salomo was wys gewees. Nou, hoe kan ek en jy wys wees? Ons kan wys wees en so lewe deur God se woord, die Bybel, te lees. In die Bybel word ons geleer wat dit is om wys te wees. In Psalm staan daar: "U woord is 'n lamp vir my voet." Dit is die lig wat vir ons wys hoe lyk die pad wat ons moet stap. Wat is die regte pad om te stap? Wat is die regte ding om te doen? Dit leer ons in die Bybel. 'N eksperiment wat ek in die week gedoen het, was om varkore in voedselkleersel te sit. Julle sal sien hoe langer die varkore in die voedselkleersel is, hoe meer verander die varkoor se kleur.
Die varkoor wat in geel voedselkleersel was, word laderhand geel. En so ook die een wat in groen en in blou voedselkleersel was. Nou, soos ek en jy die Bybel meer en meer lees, en God aanbid en bid, en met hom gesels, so word ons lewe, wys ons lewe, al meer dat ons God dien. Word dit nie net iets wat ons lees nie, maar iets wat ons lewe. So lewe ons dan met wysheid. Kom ons bid saam. Abba Vader, Here, ons kom bid ook vanoggend so Salomo en vra Here, maak ons ook wys asseblief. Leer ons wat dit is om te lewe soos wat U wil hê ons moet, om in wysheid te lewe. Dankie Here dat U U woord vir ons gegee het, dat ons daaruit kan leer en U kan leer ken en kan leer wat dit is om in wysheid te lewe, hoe om te lewe soos wat U wil hê ons moet. Dankie Here dat U U Gees vir ons gegee het om ons ook te lei. Dankie dat U die pad saam met elkeen van ons stap en ons elke dag bietjie vir bietjie leer. Vader, aan die begin van 'n nuwe week, vra ons dat U ook die week saam met ons sal ingaan en ons sal lei en ons sal beskerm. In Jesus se naam, amen. Ek hoop julle het 'n heerlike week. Tot volgende keer. Bye-bye. Walking in the light.